Ons kyk volgende bietjie na die tema Aanmekaargeweefde mandjie van seën. En ek dink die prentjie daarby verraai watter skrifgedeelte ons daar gaan saam lees. Eksodus 2, dat daar van die eerste 10 verse, ek dink van ons almal lewenslange bekende verhaal, waar ons al in graad 1 en voor dit daarmee gekonfronteer is, die verhaal van Moses in die mandjie. Ons lees in Eksodus 2 vers 1. 'n man uit die stam Levi was met 'n Levitiese meisie getroud. Die vrou het swanger geword en 'n seentjie in die wêreld gebring. Toe sy sien hoe mooi is hy, het sy hom 3 maande lank weggesteek. Langer kon sy hom nie wegsteek nie. Daarom het sy vir hom 'n biesiemandjie gekry en dit met klei en pik diggemaak. Sy het die seentjie daarin neergelê en dit tussen die riete aan die kant van die Nyl gesit. Sy suster het op 'n afstand gaan staan om te sien wat met hom gebeur. 'n dogter van die farao het afgegaan Nyl toe om te swem en die jong meisies wat daar vergesel het aan die kant van die rivier geloop. Toe sy die mandjie tussen die riete sien, stuur sy haar diensmeisie om dit te gaan haal. Met die oopmaak sien sy dit is 'n seentjie en hy huil. Toe kry sy hom jammer en dink, dit is seker een van die Hebreëse seentjies. Sy suster kom en sê toe vir die farao se dogter, mag ek vir die vrou gaan roep, 'n Hebreëse vrou met 'n pasgebore baba, dat sy die seentjie vir u kan laat drink? Die dogter van die farao het haar geantwoord, ja goed. Die meisie het die seentjie se ma gaan roep. Toe beveel die farao se dogter die ma, neem hierdie seentjie en laat hom vir my drink, ek sal jou daarvoor betaal. Die vrou het die seentjie geneem en vir hom gesorg. Toe hy oud genoeg was, het sy hom na die dogter van die farao toe gebring, wat hom maar as haar eie seun aangeneem het. Sy het hom Moses genoem, want, het sy gesê, ek het hom ons uit die water gehaal. Ek het hom ons uit die water gehaal. Hierin het die skriflesing geseënd is elkeen die woord volgend hoor, dit in die hart bewaar en ook meer as alles daarvolgens gaan lewe. 'n Aanmekaargeweefde mandjie van seën. Doop, mandjie van papirus, mandjie van bissies, risiko's, waagstukke, Frank en Amelia, Meanei, God se redding, God se verlossing. 'n klompie sake en mense wat ons moet volg en probeer om by mekaar uit te bring wanneer ons 'n boodskap by die Here kom soek. Nou die beeld en die metafoor van 'n mandjie is ons almal baie goed bekend. Ons almal weet hoe lyk 'n mandjie en wat doen jy met 'n mandjie. Maar wanneer mense in die Bybel inspring en mense lees van die mandjie van bissies of hierdie mandjie van papirus of van riet, wat jy dit ook al wil noem, in die verhaal van Moses word 'n mens net weer bewus van een van die mooiste beelde wat in die Bybel gebruik word. 'n metafoor. Die metafoor van 'n mandjie, 'n vergelyking, waarmee mens hierdie mandjie nie alles kan vergelyk nie. In Frans is die woord vir hierdie mandjie, hierdie wiegie, nou moet ek dit reg uitspreek, want ek is nie Frans magtig, is 'n couffin. Mens skryf dit soos die Engelse coffin, 'n couffin. En inderdaad was die woord wat hier gebruik word vir dit waarin Jochebed haar seentjie neergesit het daardie dag by die Nylrivier in Frans, 'n couffin. 'n couffin. Dat mens dink aan 'n klein doodskussie, as mens gaan kyk na die Engelse coffin. Dit is interessant vandag dat Sonja Smit begrafnisdienste, wanneer 'n kindjie of 'n babietjie begrawe word, dit nie 'n kussie is nie, maar juis so 'n mandjie, om net so 'n bietjie die dood minder weg te vat van nou en sagter te maak, veral wanneer 'n mens by 'n wiegie dood en by die dood van 'n babietjie staan. Mens kan dit dan sien as 'n klein doodskussie, 'n klein sarkofagie. In Hebreëus as 'n bissiemandjie genoem 'n taba. 'n taba. En dit word slegs 2 keer in die Bybel gebruik, 'n taba. Een keer toe vir Moses in daardie taba gesit is, daai bissiemandjie,
En die ander keer is toe Noag in sy ark klim wat hy moes bou vir God en al die diere, klim hy in sy teba. Net 2 keer. So, wanneer ons kyk na die woord teba in Hebreëus, sou mens dit kon vertaal het, vry vertaal met iets soos 'n reddingsvaartuig. Want vir Noag was die ark 'n reddingsvaartuig. Vir Moses was sy bissiemandjie 'n vaartuig wat veroorsaak het dat hy gered is, 'n reddingsvaartuig. En so kry mense 'n mandjie met 2 uiteenlopende betekenisse, kontras. Aan die ene kant kan dit 'n doodskissie wees, aan die ander kant 'n vaartuig van redding, 'n reddingsvaartuig. En soos ons vandag hier sit, het ons elkeen 'n teba, 'n reddingsvaartuig, wat ons deur hierdie lewe vat tot by die hemel ander kant uit. Daar's nie ander kant uit nie, hoor, die hemel is hemel. Die teba in ons lewens is ons geloof in Jesus. Die teba in ons lewens, daardie reddingsvaartuig is ons verhouding wat ons vandag met Jesus Christus mag hê. Die reddingsvaartuig in ons lewe, die teba is Jesus self. En dit is so die Franse spreekwoord wat oor die couffeur daar met my aan die ding gesit het in die begin. En ek gaan dit nie probeer lees nie, ek het op Google gaan probeer oor en oor luister om nie te probeer uitspreek vandag, ek kon dit nie reg kry nie, so ek lees vir julle die spreekwoord in Afrikaans. Hy lyk so vredelievend aan die slaap in sy couffeur. Hy lyk so vredelievend aan die slaap in sy wiegie. En waarom is hier 2 kontraste by mekaar uitbring, dat hierdie soos 'n klein doodskissie kan wees, maar is ook 'n vaartuig van lewe, dan dink ek, juist so ons as mense, baie keer filosofies en baie keer te realisties oor die lewe, gaan kyk na die lewe. Dis hoor baie keer mense het nog net begin met die lewe, dan rou hulle al oor die dood wat wag op hulle. Terwyl ons lewe, rou ons reeds oor die onvermydelikheid van die dood wat elke dag nader en nader en nader in ons lewens kom. So is 'n mens so besig met die dood dat jy vergeet hier om te lewe. Ons vrees daardie oomblik van die dood voor ons elkeen se deur gaan kom staan en kom aanklop en sê, dis tyd, ek het vir jou kom kuier, ek het jou kom haal. Of, ek het nie jou kom haal nie, ek het sommer iemand in jou huis kom haal. En ek dink, miskien is dit hierdie gedagte aan die dood wat enige tyd op ons kan toesak, dat ons baie keer in die lewe ons keuses so maak, en dat ons so lewe dat ons skie is en terughoudend is om enigsins bietjie te waag in die lewe. Gaan kyk maar na jou finansiële keuses. Wanneer 'n finansiële adviseur vir jou vra, gaan ons bietjie hoër risiko belê of gaan ons laer risiko belê? Nou ja, want dis nie nou 'n goeie tyd om die voorbeeld te gebruik met Steinhoff en Capitec en al die goede nie. Maar min van ons sal sê, kom ons kaap by hoër risiko, ons gaan groot. Ons is meer konservatief, ons wil nie waag nie, ons wil nie hierdie risiko's vat om net so te gaan verloor nie. Ons raak so 'n bietjie skie, omdat ons bang is vir die realiteit. En ek dink seker van daar, die groot ironie, die mense wat die meeste risiko skie is, met ander woorde, hulle wat eenvoudig net te bang is om enigiets te waag, is hulle wat dalk tussen ons die emosionele en geestelike lewende dooies is. Hulle bestaan net. In hulle lewe is daar net vrees, hulle is bang, hulle mis uit op, hulle het soveel vrees dat hulle die geleenthede in die lewe nie kan raak sien nie, en dan mis hulle uit daarop. Want risiko, hoor mooi, risiko is die kos van enige verhouding. Risiko is die kos van nuwe beginne. Dis die kos van groei, die kos van die lewe, wanneer 'n mens 'n bietjie waag. Seker van daar waar ons die spreekwoord in Afrikaans het, wie nie waag nie, wen nie. Wie nie waag nie, wen nie. Hoe waag jy in hierdie lewe? Lewe jy 'n lewe wat getuig dat jy hoë risiko keuses kan maak? Hoe is waag en risiko's deel van jou lewe vandag? Ons neem baie keer hoë risiko's en baie groot waagstukke, soos vanselfsprekend in ons lewe. En dink ons doen dit dalk nie, maar ek wil vandag vir julle gou voorbeelde noem, vir julle te wys ons is gewoond daarom om risiko's te vat. Soos die risiko wat jy vanoggend aangegaan het, om by jou huis weg te ry in 'n kar,
Dis 'n risiko om in 'n kar te klim en om teen 120 km/h of selfs vinniger op 'n hoofweg te gaan klim en daardie hoofweg met ander ouens te deel en daar mense in bane langs mekaar ry, is dit nie meters nie. Dis eintlik 'n sentimeters wat mense langs mekaar verby snel en verby spoed. Is daar risiko? Ek dink daar's ewige risiko betrokke, veral as 'n mens party ouens se voertuie moet vertrou, om nie eers te praat van die bestuurders en partykeer om nie eers van jouself te praat hoe jy bestuur. Bietjie waaghalsig. Hoor bietjie hoe mooi die woord waaghalsig. Dis die manne wat die kinderkerk vir ons bedryf het, hulle het bietjie gehelp, so dis nie laat nie. Hulle is nie afgelaai nie, hulle het vir ons gedien daar in die saal. Baie welkom julle. Hulle het gewaag om van agteraf tot hier voor te staan. Op baie hoofweg ry jy, is een verkeerde skuif, een verkeerde draai, een verkeerde blinde kol, een verkeerde beweging en die risiko slaan toe. Tog lyk dit nie asof hierdie gedagte ons laat ophou bestuur in die verkeer nie. Die begeerte, hierdie behoefte om op die pad te wees, ergens heen, om iewers heen uit te gaan en ergens te kom, is so groot dat ons dit eenvoudig ignoreer. Hierdie behoefte om by die kerk uit te kom, by die winkel uit te kom, by die werk uit te kom, is so groot dat ek overraai in die waagstuk om my lewe te deel met ander ouens op die hoofweg en dit lewensgevaarlik is, waar nie almal betroubaar is nie en ander dalk heeltemal glad nie eens op die pad moes wees nie. En ek dink ons raak verder beter siende blind vir al die risiko's. Want hoe meer jy bestuur, hoe meer gewoond raak jy aan ons verkeer. Jy begin aanpas, jy ry ook soos 'n taxi bestuurder, jy druk hierin, jy druk daarin en jy ry op die pad in jou rood. Jy vergeet van al die waagstukke op die pad. Hoe meer jy bestuur, hoe gemakliker raak dit vir jou. Dis nou 'n voorbeeld van risiko's. Die sportmanne en vroue onder ons, ons gee nie om risiko's te neem wanneer ons aan ons gunsteling sport gaan deelneem nie. Baie van ons dink nog ons is jonk en dan speel ons nog rugby. Ons neem deel aan sport. Ek meen, volleybal is nie een van die gevaarlikste sporte nie, maar ek ken meer van my kollegas wat die volleybal rugoperasies en beenoperasies gehad het as enigiets anders. Wanneer 'n mens op die veld begewe en jy wil nog deelneem, sê jy ek is reg, ek waag dit op die veld, ongeag die beserings, want elke sport het mos maar sy beserings. Partykeer moet jy selfs 'n ooreenkoms teken wat jy sê, ek vrywaar die organiseerders van al die risiko's wat ek mag beleef op hierdie veld. En dan weet jy dit maklik, jy lees nie eens wat daar staan en jy teken eenvoudig dit net. Want die intense begeerte is om te speel is baie groter as al die risiko's wat wag. Jy ignoreer dit, jy override dit, hierdie vrees vir risiko's. En is dit nie so, hoe meer dit deel word van die wedstryd, hoe verder raak hierdie risiko's en waagstukke op die agtergrond. Dit vervaag soos mis voor die son, want jy tree toe tot in die spel en adrenaline neem oor en skielik is al die waagstukke net weg en jy geniet die wedstryd. 'n derde voorbeeld. Ons waag dit elke liewe dag, baie van ons, by die werk. Ons neem risiko's. Jou werk is 'n waagstuk, afhangende van dit wat jy doen. Vraag maar vir enige iemand in die mediese wêreld, waag jy jou eie veiligheid elke liewe dag in hoë risikosituasies, veral as jy uitgaan saam met 'n mediese span na 'n ongelukstoneel toe waar jou lewe in gevaar is. Maar mens werk ook met mense wat hoogs aansteeklike siektes het wat jy dadelik kan optel as jy nie versigtig genoeg is nie. Dis risiko. Dis 'n waagstuk elke liewe dag van jou lewe ter wille van ander mense se lewens. Dalk is jy die vervoer besigheid, dalk het jy 'n taxi of as jy grander 'n Uber bestuurder. Jy waag jou lewe om 'n vreemdeling gaan optel wat jy van geen kant af ken nie. Jy neem risiko. Onderwyser vandag met 'n party skole vandag danger pie kry, want as jy dapper genoeg is om op die speelgronde te waag, dan gaan jy 'n waagstuk aan. Party dominees waag dit om met lidmate besig te raak. Elkeen van ons het werk waarin ons risiko's neem elke dag.
Soos elke sport se beserings het elke job sy risiko's. Tog, stop en keer dit nie een van ons, om elke liewe dag op te staan en ons werk te gaan doen nie. Tog, keer dit ons nie. Ons gaan met die risiko's en die waagstukke verby, dit wat ons elke dag moet doen. Want ons hou van ons werk en ons is bereid om te waag. Ons begeerte om te help, ons begeerte om ander te dien, om iemand anders te assisteer, om iemand se lewe 'n verskil te maak, dryf ons so voort, selfs in situasies waar ons die gevaar en die vrees ignoreer, sodat ons iets koester wat belangriker vir ons is as al die risiko's, as al die waagstukke. Ons koester daardie persoonlike doel, my sin van my lewe. Ons koester daardie persoonlike verhoudings wat ek met mense mag hê. Ons koester daardie persoonlike identiteit, wie ek is. Ek is Jimmy wat graag die volgende in ander se lewens wil doen. En maak nie saak wat die risiko en wat die waagstukke is nie. Ek wil dit doen. En ek sal dit doen. Want dis wie ek is. In 'n sekere sin, ons is wie ons onsself toelaat om te word in die lewe. En dit word gebaseer juis op die feit dat ons in die lewe gaan kyk, maar wat is my lewensdoel? Wat is vir my noodsaaklik om my lewensdoel te bereik? Om by die ware identiteit uit te kom, wie ek graag wil wees. Nou plus, dit wat ek graag wil wees, plus natuurlik die risiko's wat ek bereid is om te neem. Dit is wie ek is, dis my identiteit. So wanneer jou doel sterk is, wanneer jy identiteit wat jy koester, wanneer dit jou motiveer om te wees wie jy is ons tog gewillig om enigiets te doen. Jy is bereid om enigiets onder die son te doen om jou identiteit uit te leef. Soms verstaan en besef ons nie eers elkeen ons diepste identiteit nie. Ons wonder altyd maar wie is ek en wie kan ek wees? Ons wonder nie daarin tot ons baie keer getrotseer word met 'n nou of nooit keuse, daardie groot maak of breek situasies in jou lewe. 'n Kleutertjie loop reg voor 'n kar in die pad en 'n omstander druk nie 2 keer nie, hy stap in, stamp die kindjie die pad uit in veiligheid toe, ongeag of sy eie lewe veilig was. Dit is wie daardie mens was en is. 'n Inbreker breek in, bedryf die hele gesin se lewe met 'n mes. En 'n ma wat altyd geken word as 'n sagte, innemende mens met 'n mooi geaardheid, verander in 'n verwoede tierwyfie om haar gesin se lewe te beskerm tot die dood toe. Dit is wie sy is. Of dalk het jy ook Mel Gibson se film gesien verlede jaar, Hacksaw Ridge, waar 'n verhaal van sergeant Desmond Doss, 'n soldaat wat in sy eie lewe ook teëspoed gehad het en ervarings gehad het, sodat hy besluit het, ek wil glad nie geweld beoefen in my lewe nie, wapens is nie vir my nie. Aan die ander kant die behoefte om oorlog toe te gaan, en hier gaan sergeant Doss, en hy gaan sonder 'n geweer oorlog toe. Hy word opgeneem in die mediese span, die van julle wat het gesien het. Wat interessant is, toe die oorlog toeslaan, toe almal begin skiet en mortiere begin ontplof, toe hardloop hierdie ou sonder 'n geweer die oorlog in. En hy dra die een na die ander van sy makkers wat gewond is uit die oorlogveld uit. Sonder 'n wapen. Terwyl die koels reën om hom in die mortiere ontplof, draai makker na veiligheid, word bekroon daarna met die bronsster medalje vir dapperheid. Maar elke keer die risiko, ek kan my lewe verloor, ek kan doodgaan as ek 'n volgende ou gaan haal, soos Boraad Woldemade met sy perd 'n klompie drenkelinge gered het. Elke keer hardloop hy terug. Ek gaan nie op by die getal, maar hy het tientalle van sy makkers na veiligheid gedra. Touch and go oomblikke laat jou soms groot waagstukke aangaan, omdat dit is wie jy is. Jy ontdek skielik, maar eintlik is ek toe die ou wat nie sou versteen het nie, maar ek is die ou wat in sou spring en daadwerklik die risiko vat
om 'n verskil te maak. Dit is jou identiteit. Soms is ons begeerte om 'n sekere identiteit uit te leef so groot, en ons koester dit so dat ons omtrent blindelings in 'n situasie sal inloop, selfs hoop oor, siende blind, in 'n verhouding instap, sonder om die konsekwensies en die gevolge daarvan te besef, of selfs hoe erg dit sal wees as ons verder sou gaan. Dit staan bekend as 'n huwelik. Jy kan nie omgee nie, jy is verlief. Die endorfine het so toegeslaan dat jy jouself in hierdie verhouding inverneek. Jy sien die risiko's, jy sien die waagstukke, maar jy gaan daarin, want hoekom? Jy is lief. Jy is verlief. Maar daar is iets ernstiger as 'n huwelik, maar ons baie keer ook oor siende blind in 'n situasie instap. En dis dalk kindergeboorte. Maar die ma's volgend glimlag, want hulle verstaan wat ek gaan sê. Dis 'n instemmende glimlag. Manne dis nogal taai om jouself in te dink, as jy nog nie self ervaar het nie. Baie het dalk saam met jou vrou gegaan 'n paar keer al, daardie geboorte van julle kinders. Dalk is jy self die getuie van 'n geboorte gewees, of dalk het jy geassisteer met 'n geboorte. Maar as jy self nog nie geboorte geskenk het nie, kan jy jou nie die mal buite beheer oomblik indink en voorstel, soos julle wat daardeur is. Daardie wille vrees wat jou beetpak soos 'n ton stene, maar die oomblik net voor geboorte as jy besef, ek gaan nou 'n mensie, 'n babietjie uit my die wêreld laat inkom nie. Vra of hulle wat daardeur is. Ek dink dis een van die traumatiesste gebeurtenisse in 'n vrou se lewe, daardie buite beheer gevoel. En tog bereid gewees om die risiko, die waagstuk aan te gaan. Dis net oomblikke later, wanneer daardie babietjie die eerste keer skreeu en dan in ma se arms neergelê word, dat al die pyn vergete is, daardie mal buite beheer gevoel is vergete, vrees en angs verdwyn soos mis voor die son. En die risiko verdwyn daarmee saam. Sy sal dit weer doen, en pa sal dit weer doen, al het hy sekondêre skok opgedoen, sekondêre vrees. Hulle sal dit weer doen, weer die risiko vat. So eintlik wat ek volgend wil sê, die vraag is nie eintlik, is ons bang en skie om risiko's te vat in ons lewe nie. Die eintlike vraag is, watter risiko's is jy bereid om te vat? Wat wil jy waag in hierdie lewe? Wat is jy bereid om te waag? En mag jy ontdek dat jou risikoverhouding, hoe jy bereid sou wees om risiko's te neem, gelyk sal wees aan jou identiteitsverhouding. Want hoe jy risiko's neem of nie, bepaal direk wie jy gaan wees of nie. Wie is jy? Wat is jy bereid om te waag? In die vroeë kerk, in die tyd van Jesus, was risiko's deel van die alledaagse lewe as jy jouself 'n disipel van Jesus genoem het. Die lewe was gesaai met waagstukke. In die begin toe die apostels begin het om te verkondig dat Jesus opgestaan het uit die dood, was marteling, lyding, tronkstraf, selfs die dood, meer aan die orde van die dag en 'n beter uitkoms in die lewe as wat 'n kindergeboorte ooit 'n realiteit sou wees. Jy het geweet jy waag jou lewe om in 'n wêreld te verkondig dat Jesus opgestaan het uit die dood. Jy het geweet jy het van die risiko dat jy in die tronk gestop sal word as jy net erken dat Jesus die Here is. Die vraag is, waarom het hulle dit gedoen? Hulle identiteit het dit bepaal. Hulle hele identiteit, wie hulle was en is, was toegevou in Jesus. Hulle hele denkraamwerk en hulle harte was vervleg, saamgevleg, aanmekaargeweef in die beloftes van die evangelie. Soos hulle aanmekaargeweef, dat hulle lewens so bereid gewees, dat hulle met God verweef was, dat hulle bereid sou wees om hulle lewens op die spel te plaas. Want hulle lewenspad, hulle hoop en hulle toekoms was op Jesus gebou, op die opgestane Messias,
Want hulle het geweet, hy sal sy beloftes nakom. Hulle het geweet wie hy was. Hulle het geweet dat God besig was met 'n wêreld vir wie hy baie lief is. En hulle was so verbaas en baie keer waar hulle ooggetuies was, en dit wat hulle self beleef het, dat hulle identiteit plotseling in Jesus se hande geplaas het. Hulle het geweet wat Jesus beloof het. En hulle het geweet dat hy beloof het is groter en beter as enige risiko, as enige waagstuk wat hulle kon aangaan, wat op hulle pad sou kom. En hulle het iets meer belangrik as dit geweet, dat om 'n risiko saam met Jesus te neem, om te waag saam met Jesus, om Jesus te vertrou met jou lewe, is die veiligste risiko wat jy kan vat. Die veiligste waagstuk wat jy kan aangaan. So Amelia, Frank, vanoggend het julle een van die veiligste waagstukke aangegaan wat julle kon. Saam met die Here en vertroue saam met die Here. Jesus is die verlosser. Jesus is die verlosser. Dit is sy identiteit. Dis waarmee ek hier identifiseer. Jesus is die verlosser. Dit is sy missie. Dis waarvoor hy gekom het om ons te verlos. Dis sy doel. Jesus as verlosser is God se oorwinning en dit word alles oordek deur liefde. En ons as mense, die meeste van ons sal omtrent enige iets doen vir die liefde, sal ons nie. Vir kinders van die Here is Jesus die uiterste liefde en daarom sal ons vir hom alles doen. Ons is waaghalse waar dit kom by die geloof. Ons is waagstuk aangangers, risikovatters in die naam van liefde. Gekonfronteer met teenspoed sal ons byna enige iets doen. Selfs ons lewens waag, ons lewensbestaan, ons toekoms waag om hierdie liefde na te leef wat God vir ons in Jesus gegee het. En wanneer jy dit doen, leef jy jou identiteit in Christus. In die 1940s in Duitsland was daar so 'n risikovatter. Haar naam was Irena Senter, 'n katholieke maatskaplike werker wat dit haar lewensmissie gemaak het om elke dag van haar lewe te waag, haar eie lewe. Sy het meer as 2.500 Joodse kindertjies uit die konsentrasiekamp gesmokkel. Of sy hulle nou in afvoerpype of in tasse of in rugsakke of selfs gereedskapkiste gepak het, sy babietjies en kindertjies elke liewe dag uit die ghetto's gedra na veiligheid. En die mooie is, wanneer dit vir die bevreesde en ontstelde ouers in die Warskau ghetto's omtrent onmoontlik was om hulle babietjies te laat gaan, het hulle Irena, wat net bekend gestaan het as Jolanta in die konsentrasiekamp, die vraag gevra, kan jy my beloof, kan jy vir my 'n waarborg gee, dat my kind sal lewe as jy hom of haar vat? En dan het sy geantwoord ontnigterend, ek kan nie waarborg dat jou kindjie sal bly lewe as jy hom of haar saam met my stuur nie. Maar ek kan jou waarborg dat as jou kind in hierdie ghetto bly, is hy of sy verseker dood. En ek dink sy het dit nie gesê nie, maar het daarmee eenvoudig gesê, dis jou keuse. Wat gaan jy doen om jou kind se lewe te red? Hartverskeurend. Wat se keuse was dit, 'n ouer met 'n 3 maande oue babietjie vat en jy moet afskeid neem van jou kind. Jy moet jou kindjie oorlaat aan die genade van iemand wat totaal en al onbekend is aan jou. Dit alles om die wete dat ons mekaar dalk nooit in hierdie lewe weer sal sien. Dit vat tonne liefde. Dit vat tonne omgee en moed. Om dit te laat gaan in jou lewe wat jy die meeste koester, iets van jouself. En tog, ek dink wanneer jy daardie keuse moet maak nie saak hoe skraal die kans is dat jou kind sal oorleef nie. Gee jou kind in die hoop dat hy of sy sal bly lewe. Jy laat jou kind gaan. 'n risiko. 'n waagstuk. Liefde is 'n waagstuk.
Liefde is 'n risiko. Liefde kan pynvol wees. Liefde kan harte breek en siele verpletter. En tog waag liefde alles terwille van hulle vir wie jy oneindig baie lief is. Dis die storie vandag van Moses. Of dalk is dit eintlik die storie van Moses se ma, Jochebed. 'n ma wat hartverskeurend dat 3 maande ou seentjie moes laat gaan. Niemand sy wou nie, omdat die enigste pad was. Nie in veilige hande nie, dit was oorgelaat aan die genade van die natuur. 'n rivier in al sy mag. Die genade van 'n drywende, geweefde bisiemandjie met die hoop op die kans dat hy sal bly lewe. Sy het nie geweet wat met haar kind gaan gebeur nie. Sy het nie geweet of hy gaan lewe en of hy gaan sterf nie. Wat sy wel geweet het, as sy hom by haar sou hou, waar sy dink hy is veilig, is hy juist op die onveiligste plek gewees, want elke Hebreëse seentjie is in opdrag van Farao in die Nylrivier gegooi as 'n bevolkingsbeperking. Jochebed waag dit om haar kind stroom af te laat dryf en om so die enigste kans te gee om sy lewe te red. Kan jy sien hoe sy met haar moederliefde en haar passie besig was met daardie mandjie van bessies? Hoe sy dit noukeurig seker maak, dit is styf geweef. Sy weef dit noukeurig aan mekaar. In plek weef sy dit sommer met haar trane en met haar gebede, alles in een. Sy smeer dit swaar met pik en klei uit die Nylrivier, uit die kleiputte van die Nylrivier, waarmee ook die papierbote of die rietbote gemaak is en so gewaterdig is. Het word soos 'n waterdigte skild as dit oor tyd droog geword het. So die mandjie kon water hou, in die geval moes hy die water buite hou. En so word die Hebreëse seentjie, soos Noag in 'n taba, oorgelaat op die water en in die arms van God. In die hoop vir kans op nuwe lewe. In die hoop vir kans op nuwe lewe. Jochebed vertrou God en sy waag en sy sit haar onskuldige seentjie vol vertroue in daardie drywende mandjie, wat vir een oomblik dalk 'n sarkofagie, 'n klein kussie, 'n doodskussie kan wees. Of in die ander moontlikheid 'n wiegie, waarin dit soos 'n reddingsvaartuigie gaan word. En sy bid met alles in haar. Sy stoot die mandjie in die water in, so daar die riete daar naby net om kan beskerm teen die son. En soos wat sy haar kind in die wiegie laat gaan, en sy terugtree en haar arms optel om haar kind verwel te waai, en die wonderwerk reeds begin gebeur. Nie net word haar kind gered nie, maar sy, Moses se eie ma, word gekies om te voed en te versorg, en sy word betaal vir goed daarvoor. Later in sy lewe sou Moses, wat letterlik beteken, ek het hom ons uit die water gehaal, sou Moses, wat uit die Nylrivier droog gehaal is, weer in die water moet instap, met dieselfde vertroue wat sy ma gehad het toe sy hom gelos het. Hierdie keer is daar nie 'n reddingsvaartuig, net 'n staf in sy hand en daardie geloof en vertroue in God daar by die Rietsee. En weer eens sou God hom daar deurvat, droogvoets, sonder dat hy nat word. Mens wou amper sê, weer sou God hom Moses uit die water uithaal, om daar deurbring met 'n wonderwerk, terwyl die hele stryd waar weermag hier agter hulle blaas, trek die hele volk droogvoets deur die Rietsee. Hoe volgens vir jou sê, broer en suster, maak nie saak hoe hard dit is en hoe hard dit voel nie. Dit is en bly ons grootste en tog ons veiligste risiko, die waarstuk, om ons lewens te vat en dit in God se hand te plaas, om te laat gaan, om dit vir die Here te gee. En net sit ons lewens in God se hand en bly van die veiligste risiko's om ons vrese, ons twyfels,
ons siekte, ons verlies, ons hoop, ons drome, alles in die hand van God te plaas. En wanneer ons dit doen, wanneer ons hierdie risiko's vat, en ons waag dit met God, en ons laat gaan in vertroue, dan gebeur dat dit onmoontlike moontlik word. Dan gebeur die wonderwerk. Want dit is eenvoudig, God kan doen wat ek en jy nie kan doen nie. God kan doen wat ons nie kan doen nie. Wanneer jou identiteit lê in jou vertroue in Jesus, met ander woorde, jy is 'n kind van Here en jou vertroue lê in hom, en dis wie jy is, sal jou vrees eintlik minder word, en jou geloof sal jou help om te waag, en hierdie waagstuk bring jou uit by 'n nuwe lewe, 'n nuwe hoop, en 'n nuwe begin, en 'n wonderwerk. En dis waar die metafoor volgend inkom van 'n mandjie wat ons besig is om te vleg. Geloof is soos 'n mandjie wat ons vleg. Geloof is 'n verhouding met die Here wat ek en jy besig is om mekaar te weef, saam met God deur die leiding van die Heilige Gees. Die psalmis vertel vir ons in Psalm 139 vers 13, U het my gevorm, U het my aan mekaar geweef in die skoot van my moeder. Ons is God geweefdes, ons is deur God gemaak, elke klein stukkie wonderwerk in ons liggame. Ons is nie net geskape om soos voorwerpe deur God beloer te word en bekyk te word, en dis nou ons lewensdoel. Maar God is so besig met ons, hy weef ons aan mekaar volgens die skrywer. Saam met God weef hy ons aan mekaar deur die hand van God en blaas in ons sy asem, die Gees van God. En so is ons geloof vandag aan mekaar geweefde mandjie van seën. 'n teba, 'n reddingsvaartuig. Dis 'n mandjie wat ons aan mekaar weef saam met God, met ons gebede, met ons trane, met ons hoop en met al ons drome, al ons ervarings in ons lewe, alles wat ons in hierdie lewe moet deurmaak, word by dit ingeweef en dit word verweef in hierdie verhouding met God. Soos pragtige koorde wat 'n storie vertel en van gedagtes en vreugdes. Saam met dit alles is daar in ons koord ook mislukkings ingevleg. Daar's valle, daar's opstane, daar's oorwinnings, daar's soveel sonde en teleurstellings en ook ingevleg in ons mandjie van geloof. Omdat juis God en ons verhouding met hom saamgeweef is, word ons stelselmatig sterker, stewiger, vreesloser, met die wete, want alleen God, want alleen kan ons niks doen nie, maar met God kan ons enige iets doen. Saam met hom enige iets. God weet wat jy kan doen, beter as wat jy self weet. En ek wil vir jou sê, dis 'n waarstuk om vir God te vertrou, om jou lewensgids te wees, want God, wat jou ken, kan jy dalk gebruik om jou na plekke toe te stuur waar jy nie gedink het jy sou 'n verskil kon maak. Omdat God jou beter ken as jouself, sal God met jou lewe dinge doen wat jy self nie eens geweet het jy kan doen. Onthou net, God is die veiligste risiko wat jy ooit kan neem, die wonderlikste waagstuk wat jy kan waag. En wanneer ons harte en ons verstand saamgeweef word in 'n eenheid saam met God, wanneer ons identiteit een word met ons vertroue in Jesus, kan ons dit waag om met ons geloofsmandjies op 'n rivier van die lewe te gaan en wonderwerke te kan gaan beleef. Jesus sal self ons na 'n nuwe beginne toe lei, wat meer asemrowend is as wat jy ooit sou kon dink. In die Bybel word daar baie gevleg en daaroor gepraat. Mens dink aan God as 'n heilige vlegsel, as 'n mens met eerbied daaroor kan praat. 3 persone, een in wese, God die Vader, God die Seun, God die Heilige Gees, wat so nou met mekaar verweef is, dat dit God is. Paulus wat vir ons praat van vleg geloof, hoop en liefde saam. En die grootste hiervan is die liefde. Liefde, God se liefde is die put wat ons mandjies van geloof kom waterde. En die uitnodiging staan vas. Waag nou dit met jou lewe, om met hierdie aan mekaar geweefde mandjie van seën, jou geloof, God te vertrou vir die reis.
God is 'n God van veilige deurgang. Kyk maar na Moses, kyk na Noag, kyk na Joshua, kyk na Jona, kyk na jou eie lewe. Waag dit net saam met God. Vra maar vir 'n Hanna wat vir Samuel haar afgebidde seun by die tempel toe vat. As geskenk van die Here af gee sy hom terug vir die Here om 'n profeet te word. Vra maar vir jong Isak, ja, vra vir jong Dawid. Hulle almal se verhaal is 'n storie van waag en waar risiko hulle bring by 'n nuwe begin saam met God in 'n verhaal van redding. Selfs Jesus se verhaal in 'n kribwiegie wat daar begin het. Risiko toe hy moes vlug na Egipte saam met sy ouers. Waagstuk om weg te kruip in Nasaret vir klomp jare tot hy sy aardse bediening begin, net en vars. Ek wil afsluit vir jou te sê, soms is die waagstuk om ons kinders te laat gaan in hierdie ou wye wêreld en te vertrou dat hulle op daai ander kant gaan uitkom. Om jou kind te laat gaan elke dag. In die begin is dit kleuterskool toe. Later is dit skool. Later is dit universiteit of werk toe. Maar jy moet waag en vertrou. Soms is die waagstuk om iemand te red wat vasgeval is in pyn, iemand wat vasgeval is in doodloopstraat en alleenheid. En jy moet dit kan waag om hierdie persoon te vertrou wanneer jy hom of haar help. Soms is dit 'n waagstuk terwille van die evangelie om te waag om Jesus aan mense te verkondig waar sy naam nog nooit verkondig is nie. Laat jou lewe wees soos hierdie geloofsmandjie wat jy saam met God voorberei, jou identiteit verweef met die identiteit van Jesus. Mag jou hart en Jesus se hart saamklop, waar dit in mekaar geweef is. Week dit in die liefde van God, week dit in die pik van die waterligting van die Heilige Gees se teenwoordigheid. En jy kan dryf teen enige gevaar in hierdie lewe omdat God by jou is. Nou is dit tyd. Tyd om jou hande in gebed saam te vou en om te laat gaan. Om terug te tree. Om te stap in die nuwe spasie in wat God self vir jou geskep het. En hier sal jy weet wat geloof vir jou beteken. Geloof wat vir jou soos 'n geweefde mandjie jou sal beskerm en jou sal aandryf deur die moeilike plekke van jou lewe. Of baie keer sal geloof vir jou wees soos een van die koorde, een van die vlegsels wat jy in jou hand hou, om jouself te herinner net aan die krag van gebed. Jouself te herinner aan die krag van God se liefde. Om jouself te herinner aan die teenwoordigheid van die Heilige Gees, daardie band wat nooit sal breek nie. En ek nooi jou volgende uit om hierdie koord styf vas te hou. Hierdie geloofskoord. Of dalk is jy veilig in jou geloofsmandjie. En ek nooi jou uit om hierdie koord styf vas te hou. En mag jou identiteit in Jesus jou voorberei om alles te waag terwille van die evangelie. Mag jou liefde vir God se mense jou in staat stel om die wêreld uit te gaan en in te tree. Laat jou vrees gaan en word die mens wat jy veronderstel is om te wees. Die een wat God wil hê jy moet wees. Staan op, tree terug, maak jou arms oop, laat gaan. Mag jy geseënd wees op jou reis, geseënd wees in jou waag en risiko's neem. Mag jy geseënd wees in 'n nuwe begin saam met God. Amen. Kom laat ons bid. Almagtige Hemelse Vader, Here, baie dankie dat ons vanoggend weet dat die werkwoord eintlik verkeerd is as ons sê ons waag dit saam met U. Want as U die veiligste waag in ons lewe is, dan is dit nie meer waag nie. Want alles is onder beheer. Jy het afgereken met die sonde, jy het die dood oorwin, jy het met die bose afgereken, sodat alles in ons lewens wat die oorhand kom kry, reeds oorwin is. Maar Here, net soms het ons dit te baie nodig in ons lewe, 'n reddingsvaartuig soos wat Moses en Noag nodig gehad het. Dankie dat ons dit kon vind in Jesus,
wat aan 'n kruis vir ons elkeen gesterf het, omdat hy ons lief gehad het. Dankie Here dat U ons deur die sonde, deur die dood, deur die bose vat, na 'n wonderlike nuwe lewe saam met U, waar ons in U vandag kan leef as geredde mense. Ons wil bid vir hulle Here wat nog op soek is na reddingsvaartuie. Mag hulle dit vind in die geloof in Jesus. Mag U ons help Here waar ons besig is om ons geloofsmandjies aan mekaar te weef, dat ons dit so sal vermeng met U genade, U liefde en U hoop. Alles wat U vir ons wil gee, dat ons onsinkbare mandjies sal hê. Ons weet Here dat geloof is al wat ons staande hou in hierdie lewe, omdat U deel is daarvan. U is die outeur daarvan. Lei ons, rig ons en help ons. So bid so Here vir doopouers volgend, vir Frank en Anelia, dat julle ook sal bystaan, waar hulle ook geroep is Here om ouers te wees vir Janey. Mag hulle dit doen Here met die weet dat hulle saam met U op pad is en dat hulle saam met U mag reis. Mag hulle vanuit hulle geloof, die oortuiging van die Heilige Gees in hulle lewe, ook hulle kinders begelei. En ons weet Here, dit beteken nie dat hulle nie gaan foute maak nie, ons is mense. Maar mag julle ook daarin begelei om dit reg te stel. So sê ons dankie Here vir elkeen wat volgend hier is, U weet waar ons is. Dalk het ons sommer plotseling Here die mandjie misgeval en voel dit of ons sink tot op die bodem. Red ons, help ons, beskerm ons, vat ons deur die vallei, bring ons uit by die waters en die weivelde waar daar rus en vrede is, bring ons uit by die beskerming van 'n huis, waar alles is wat ons nodig het, soos Moses 'n paleis ontdek het, waar hy kon groot word, as 'n aangenome seun. Baie dankie Here, dat ons weet U is hier, en U is besig met ons elkeen. Ons bid dit in die naam van Jesus, ons Here, ons Verlosser. Amen. Ons slotsang is gesang 505, daarvan sing ons strofe 1, 3 en 4. Jesus, U gaan voor ons volg in die spoor, U ken alle lewenspaaie, al die hoogtes, dieptes, draaie, kom en vat ons hand na die Vaderland. Gesang 505, strofe 1, 3 en 4. Christus, die liefde van God en die gemeenskap van die Heilige Gees sal met ons elkeen wees en bly.